kort en je zegt, daar is iemand willen achter de kort gaan vat en voort je zegt, ja, hulle is die kerk. Nee, jy het gevra vir die kortmachine. Ek het dit vir 2 jaar lang uitgestel, toe sê iemand van my pastoor, ons bly nou nie 2021. Kan ons asseblief 'n kortmachine kry? Ek loop hier met kontant nie, maar ek wil graag gee. So daar is iemand daar agter, as jy 'n kort het wat jy graag wil gee en dit is jou geleentheid om te gee. So moenie sê ek is daai ou nie. Nee, julle is daai mense want julle het my gevra. Is dit reg? Prys die Here daarvoor. En jy so okay, kom ons. Dit is spesiaal en dit herinner aan dit. So volgende is dit een van die grootste oomblikke in my lewe. Hoekom van ons so, want elke keer wanneer ek praat oor gedagtes, dan is dit elke keer vir ons een oomblik wat ons weet, dat van ons het nodig om iets te gaan doen as ons by die deur uitstap. Amen. So ons trek leiding in die sand en dan begin ons met die woord van God, die potentiaal om levens te verander, om jou hart te kom verander, is dit reg? So partij van ons sien die woord, en dit is die Bijbel, dit betekent vir absoluut nie, maar partij van ons sien die woord, en as jy die woord vat, verander jou uitkomst. Vader, van die oomblik af, Heere, ek bid, dat jy sal kom Heilige Gees, en kom raak elke keer aan. Heere, miskien is dit 'n ou woord, maar mag het val, met nuwe insig, Heere, mag het val op nuwe grond, Heere, mag het val op 'n plek, Heere, wat ons dalk nog nooit van voete voor gesien het nie. Vader, ek weet dat elke keer wanneer die woord uitgaan, Heere, het die potentiaal om uitkomste te verander. Vader, die moment af, Jesus, mag niemand by die deur uitstap, die self wil ingestap het nie. Dank Jesus, amen. Amen, so, wat een groot voorreg het ons nie. Dit is my lekker, jy kan sommer iemand Bluetooth high five, iemand wat jy nog nooit gesien het nie, Bluetooth high five wil, moet hom nie aan hom vat nie, sê vir hom, lekker in die huis van die Here, dit is lekker in die huis van die Here. Want vanoggend gaan ons 'n profeet, dis 'n profetiese instruksie vanoggend, ons praat vanoggend oor taking control of your mind, om beheer te vat oor jou gedagtes, oor jou denke. En ek dink dis een van die grootste dinge wat ons besukkel vandag, is die volgende, is dat hoe vat ek my gedagtes gevange, of hoe bied ek beheer oor my gedagtes? Want dis 'n mooie ding, as jy vinnig jou papier uithaal, of jou pen, of jou selfoon, of iets uithaal waarmee jy notas maak. Jy moet vinnig uithaal, ernstig, as jy notas maak. Jy het ook jou selfoon, miskien kan jy iemand, vir iemand die boodskap stuur. Misschien kan je Bijbel uit om, misschien kan je net daar langzaam op. Jouw leven wordt geleid door je sterkste gedachten. Jouw leven wordt geleid door je sterkste gedachten. Ik kan eens een so klein beetje meer opmaken. Jy is vandag waar jy is, as gevolg van jy sterkste gedagte. Jy is vandag precies waar jy is, as gevolg van daardie sterk gedagtes. En van ons sê, anders, maar dit is die volle waarheid nie. Ek wil volgende week sê, dit is die volle waarheid. Dat jou lewe word gelewe deur jou sterkste gedagtes. As jy my nie glo nie, kom ons wat om. So, weet al jy nog een wakker geword en gesê, is miskien een sikkie lis vir werk nie. As jou baas vanoggend hier in die kerk sit, moet nie hand opsteek, dit sal weer wys wees om dit nie te doen, is dit reg? So, weet al jy nog een in die opgestaan in die werk en sê, of in die bed gestaan en sê, yes, ek is nie lis vir werk nie. So, wat doen jy? So, denk jy verskoning uit. Vandaag sê dit is soveel makkelijk, want jy kan sê, is ek dink ek het bietjie koors. Is nie so nie. En jou baas het geen, bly by die huis. So, hier is die ding, wie van ons weet waarvan ek praat, en jy word gelei deur die sterkste gedagte. En hier is die probleem, wanneer jy uitgevang word, dan sê jy, maar dit was net dit, maar hier is die ding, dat dit begin by 'n gedagte, dat dit begin by 'n idee. Jy het in die bed geleen sê, jy sê my traas gees raak alles sterker en sterker. Hier in my tras, jy is amper vir jou ontvou met sulke sagte arms en hou jou vast en jy sê, ach, ek laat gaan myself in jou, o my tras, gees. Die my tras, gees jou bed, het jou gewonder, kom is dit daar so, want jy is so lekker daar binnen. Ok, so jy sê ding, en dan sê vir jouself al die wintertijd, somers bykie makkeliker, jy kan vinnig afskud, die winter is asof die kombers so klein bykie beter is, so klein bykie sachter is. Nee, en dit is amper dat die verskonings al meer kleurvol raak in die winter.
Rare, ek voel nie volgende lekker. En hier is ding. En dan, bly jy by die huis. Nie oor een siekte nie, maar oor een gedachte. Ja. Jy het nie by die huis gebly asof om vir siekte nie. Hoor hierin. Jy het op een stadium gekom, en jy wil kar gekoop het. En hulle het jou gesê, moet nie daar kar koop nie, want dit is nie een goeie idee nie, dit is een goeie investment nie. Jy het gesê, nee man, ek wil hem brug, kijk hoe mooi is hy. En hulle het jou gesê, ek denk jy kan hom nou bekostig nie. En dan sê jy vir jouself, man ek sal dan dink, want hulle sit gewoonlik iets vir jou voor, en sê, moet nie nou betaal nie, betaal hom oor 6 maanden. Oor 6 maanden betaal jy eerst een. Weet jy hoe kost hulle 6 maanden? Dan is jy voorbij die stadium wat jy kan teruggeef vir die bank. Ok? Dis jy voorbij die oomblikke. En dan, gaan koop jy die kar. Alhoewel alles het vir jou gesê, dis nie een goeie idee nie. Maar jy het gegaan oor die heel sterkste gedachte. Kom ons wat vir ons, bykie verder, dan bykie nader in die huis. Allemaal het vir jou gesê, dis nie die rechte man nie. Oeps. Ik krijg warm nou. Hulle het gesê, dis nie een goeie, dis nie die rechte man nie, of dis nie die rechte vrou nie. En wat het jy gesê? Niks nie, het die gedachte gewoon sê, wat weet hulle? Dis hulle kei wees, we'll wing it. Is nie so nie, we'll wing it. Elke lieve man weet precies waarvan ek praat, we'll wing it. Moet nie worry nie, as ek al het, dan het ek al, we'll wing it. Halfpad direct oomlik, sal ons om my het. En jy gaan met jou sterkste gedachte. Kom, sal ons een klein bykie nader. Adam en Eva, sit in die tuin, of hulle staan, of hulle loop, of ek nie wil doen. God sê, ek het een plan. Ek gaan mense maak, hulle toe moet nie alleen wees nie. Hy sê, hulle kan alles doen wat hulle wil doen. Alles, hulle kan babiekies kry as hulle wil. Hulle kan alles doen. Hulle kan eet van die vruggies, hulle kan alles doen. En dan sê die Heer die volgende. Daar is twee bome waarvan jy nie mag eet nie. Die boom van die kennis van goed en kwaad. Hoor die een. Adam en Eva, kom by die boom, of eindelijk Eva, dat is net die story recht kry, dit was Eva. Skry om recht vandag, vir die eerste keer. As jylle probleem het, moet nie vir my e-mail stuur nie, is dat recht, vrouwens? Hier kom die vijand, na Eva toe, en hy sê vir Eva die volgende, hierdie vrug, wat denk jy, wat sê God? En waarom is die vrouw my anders, hoe kom het God aan die reel gemaakt? Want die ouwe die reel maak, hy is baas. So hoekom het God die reel gemaakt en nie, nou was het een reel. As jy gedink het, jy kan een reel gehoorzaam, daar was een reel daar binnenkant, dus moet nie eet nie. Van die vrug, daar vrug en nie. Ok, van ons staan elke liewe maandagochtend op en sê, ons gaan nie eet hierdie week nie. Ons gaan gezond eet, maar jy is worry. En wat gebeur het is, die vrou kom na Eva en sê, as jy van hierdie vrug eet, sal jy sekerlik soos God word. Is dit nie? En die woord sê die volgende, en Eva het gevat, want die vrug het vir haar begin lyk, asof sy nie daar sonder kan gaan nie. Waar het alles begin met die eet? Of het begin met die gedachte van die eet? So vanoggend wil ek vir sê, jou lewe word gelei, goed of sleg, dier die sterkste gedachte. Dier dit wat ek en jy dink elke lieve dag, dit bepaal waarin ek en jy gaan. So baie van ons lewe lyk vanoggend so, soos wat het lyk volgend, nie as gevolg van die son in jy lewe nie, as gevolg van gedagtes wat nie in lyn is met Godse woord nie. Maar hier is die mooie ding, hoor jy sê, ons begin volgend Romeine 12, en dit is een van die belangrikste stikke, beste stikke om te lees in die Bijbel, Romeine 12, 1 en 2, Romeine is een van die boeken wat geskryf, en het praat gemoelik van die, is die gewichtige boek in die Bijbel, so as jy wil gewig hee in die gees, begin Romeine op te lees, en begin die openbaring te kry wat in Romeine is. Hier is vir die ouwens wat vleis eet, groot stuike. Ok, nie die sissie steaks wag jou nie, ons praat van ramp steaks, nie, 10 minute steaks, ja. Ek vermaan julle dan, en Paulus skryf vir die kerk in Romeine, hy sê,
Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle die liggame stel as levendige, heilige en aan God welgevallig offer. Dit is julle redelike godsdienst. Hy sê, godsdienst begin by dit. Hy sê, as jy wil weet, waaroor gaan God, waaroor gaan die Bybel, waaroor gaan samensyn saam mekaar te wees, hy sê, hierdie is waaroor dit gaan. Dan gaan hy verder, hy sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, as jy Bybel volg nie, wil ek dit onderstreep, word nie aan hierdie wêreld, wat is die wêreld? Hierdie wêreld, gelykvormig nie. This needs to be a clue to your assignment. Hier moet iets wees wat volgende dag in jou leven gedrop word, want daar is iemand wat iets van jou probeer om jou te oortuig, dat jy is in staat, ek moet dit nie mooi sê, wat jou in staat probeer kry om jou altyd terug te gryf van waar jy vandaan kom. Hoop ek sê het recht volgende. So as hy sê, moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig word, moet jy vandag iets weet. Daar is iets wat jy altyd wil laat gelykvormig word aan hierdie wêreld. Ja, as jy een ding sê, moet nie so word, dit beteken, daar is een teenoorgestel wat sê, daar is een plek, wat iemand jy probeer die hele tyd terugkry, om jy te laat lyk soos die wêreld lyk. Dis wat hy sê, moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Hoekom? Want as iemand wat jy hele tyd probeer terugkry, om te sê, dis hoe die wêreld sê, dit moet wees. Ok. Maar word verander deur die vernuwe van julle gedagte, van julle gemoed, sodat julle kan, die vernuwe van julle gemoed is gedagte, vernuwe van julle gedagtes, ander vertaling, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Dan sal dit nie amazing wees nie. Dat elkeen van ons sal weet, wat is God se plan in hierdie tyd? Wat is God se plan vir jou lewe? Wat is God? Hy sê, as ek en jy hierdie gedagtes kan vernuwe, gaan ek en jy agterkom, wat is God se plan vir jou lewe? En baie van ons sikkel op een plek en sê, ek weet nie wat God se wil nie, want dis die ding, ek sien mense wat ewerskielik wêreldleier, wat op 'n stadium goed was, en hulle is amper asof hulle, ek gaan lelik sê, en vergewe my, ek kom met die ander kant van die treinspreek, net door dit te sê, hulle torre val af, hulle weet nie wat aangaan om hulle nie, is amper asof hulle by een plek kom, en hulle sê, ek weet nie wat is my volgende stap nie, en hulle word eindelijk gelykvormig aan die wêreld. Hulle word eindelijk op een plek is en sê, jy word eindelijk manheid, en die oomblik toe die wêreld sê, daar is nie hoop nie. Weet jy wat is amazing? Elke keer as ek dink aan Jesus se story, is dit nie elke keer wat Jesus, mense, ek het doen gaan sien, elke liewe keer, en ek, dit is ook so'n bietjie van topic af, maar dit is goeie inlichting, elke liewe keer, as ek in die Bybel gaan lees, was daar nooit een Christen gewees, een Christen, een kind van God, wat die hoofpositie gevat het van enige land nie. Behal van die lande wat, omdat ons sien vir Nehemia, ons sien vir Moses, ons sien vir Josef, ons sien Habakuk, ons sien al die ouens, en het elke keer net onder die koning ingekom, ons verstaan die volk van Israel. Wat vandag wie sê, Godse vermaakte wil, word uitgeleef, wanneer ek en jy die wêreld kan wys, dit gaan nie oor mag nie, dit gaan oor 'n koninkryk wat jy verteenwoordig. So vervolgens weer sê, miskien voel jy, as die land het meer Christen kon gewees het, die wêreld gaan nie beter lyk, omdat jy in die wêreld ewentelik Christen is nie, die wêreld gaan Christen lyk, wanneer jy begin opstaan, in jou Christelike wandel, is het recht, so die wêreld gaan die land gaan nie beter lyk, omdat ons ewentelik allemaal kerk toe gaan nie, inteendeel, ek wil dit vanaf wees, het gaan nie wees nie, nog nooit, die enigste plek, waar het ooit was, dat die heerser, die leier was van hierdie beweging, was Constantijn, en hy die wêreld verwoes, hy het Christenskap op allemaal afgedoen, en ewerskielik hoef jy nie meer uit liefde uit vir iemand te sê, ek doen jy om liefde wees vir my, en hy sê, ek kan nie van dit, so moet nie aan die wêreld gelyk vorm, moet nie laat die wêreld vir jou probeer oortuig en sê, die wêreld gaan beter wees, as allemaal Christen is nie, nee, moet nie laat die wêreld jou probeer oortuig en sê, dit gaan allemaal ewerskielik goed uitdraai, as allemaal ewerskielik kerk toe gaan nie, dis nie die waarheid nie, hierdie beweging word sterker, elke liewe keer, wanneer ek en jy, Jesus moet verteenwoordig in 'n plek wat al donker is, ek sê, moet hulle die wêreld probeer tyg, en dit wat Paulus probeer sê, in kort sê die volgende, wat sê dit eindelijk, hy sê die volgende, moet nie dink soos die wêreld dink nie, maar vat beheer van jou gedagtes, so dat jy kan verstaan waarom jy God eindelijk besig is. Daar twee dinge is ek opgesom, en die vertaling is Andriese vertaling. Dis nie, jy gaan nie ergens kan die Bybel, maar ek dink, het sê dit redelijk goed. Het sê, oor die so, moet nie dink soos die wêreld jy probeer laat dink nie, hy sê, maar vat beheer van jou gedagtes, so dat jy kan verstaan waarom jy God eindelijk besig is in jou leven. Meeste van ons, weet nie eers waarmee God besig is nie. Meeste van ons weet nie wat sê God in die omstandighede nie.
Meeste van ons weet niet eens waarmee God op die stadium in je gezin of je familie bezig is nie. Of in je dorp of enigszins bezig is nie. Vervolgens wil ik je zeggen. En ek weet wat is die probleem. Ek gaan nie story vertel. Vannacht gaan ons een paar stories vertellen. Ons gaan nou praten over een paar dingen van die oude dag. Ons gaan lekker wees. En ek nou, as ek en my vrou rijden, ek weet nie of jy ooit so met iemand gerij het, wat niet goed kan rijden. Nee, ek praat van, my vrou rijden so met my, ek weet nie of iemand dat ooit al gesien het. Oké. Val iemand wat in beheer wil wees die hele tijd. Als jij rijdt en even skielig grijpt mijn vrouw daar so en sy breek harder as ek. Het iemand het al gesien as iemand langs je zit. Breek, en dan hulle trap en ons niks nie. Wie weet waarvan ek praat? Het iemand al ooit zit en maak ook wat je probeert en jy sê, maar luister, waarom is jy bezig en sy breek harder as jij? Want die sê ding, ek vervolgens weer sê, want meeste van ons, en nie allemaal, en meeste van ons, dit voel of ons wereld op die stadium geskit word, want jy is nie meer in beheer nie. Meeste van ons kan eers morgen uitsit en sê, dis wat morgen gaan wees nie. Ons weet eers wat die president die volgende oomblik gaan sê nie, ons weet nie hoe lyk morgen nie. En dit los ons op een plek, waar ons onseker raak. Ons raak onseker in ons gezin, ons raak onseker in ons christenskap, ons raak onseker in die wandel saam met God, ons raak onseker in die land waar ons bly, ons raak onseker. En die plekken waarvan ons, want hoe kom? Want die oomlik as ek in beheer wil wees, en hier sê ding, baie mense sê vir my anders, jy lyk baie meer bekommerd, as jy nie preek nie, as wanneer jy preek. En ek wil wees, dis jy 100% die waarheid, want ek wil in beheer wees, wil weet, wat gaan aan? En as jy daar ook so klein beetje nie sê, wat ek dink wat jy moet so sê nie, dan raak jy die binnenkant onseker, die binnenkant, en dan wil ek jy kom afval, sê hy. Maar hier sê ding, want hoe kom, ek wil in beheer, en meeste van ons wil graag in beheer wees van ons levens, maar even skielik bevind jyself op 'n plek waar sekerheid nie meer so seker lyk nie. Hallo? Even skielik lyk het asof jou wereld so klein bietjie meer onseker is. En ek wil vanoggend vir jou sê, Paulus sê, hy sê vir ons, moenie gelykvormig word aan hierdie wereld nie, maar wees gelykvormig, of wees getransformeer, en so dat jy kan weet waarom jy God bezig is in jou eie lewe. Oké, sê jy sê dit. Eerste punt, ek wil jy met dit alles neerskryf. En nu kijk, jy kan jy self van uithal, as jy dalk een nood wil maak, jy mag jy self van uithal, jy kan nie die TikTok of soeke goeders nie, is raar. So ek gee nie om nie, jy mag rarig waar aanteken maak op jy phone, ek weer sal ons leven in die 2021, en so het self van ons deel van ons leven, so ek wil jy met aanteken maak, want nie is die gedachte, meeste van julle, gaan die donderdag nie weet wat jy, dat jy in die kerk was nie. Dit is die volle waarheid. Daarom is het goed om aantekening gemaakt, so dat jy vanavond in jou bed kan sit en sê, kom ons praat oor. Is nie snaaks, die mens baie keer mense kry, wat eindelijk die heel, wat jy dink by jouself, ek dink jy die heel meester nodig, en hy is die meester, en doe niks nie. Vat jouself in, maak aantekening, hierdie kan jou leven transformeer. Ok, so, ons sê altijd, ons sê, jy kan nie beheer wat jy hoor nie. So, vanoggend wil ek jy sê, dit begin alles om jou gedagtes te verander en jou gedagtes te transformeer, sodat God, en so jy kan uitvind waarom jy God bezig is. Hier sê dan, jy kan nie beheer vat oor wat jy hoor nie. Baie van ons sit oor die radio en is bezig op sosiale media en jy sit ook met vrienden en praat en alles. En hier sê dan, en ek weet, dit klink altijd christelijk om te sê, maar sta net op en loop net. Maar meeste van ons kan nie opstaan en loop net. Baie van ons sit by die werk en jy word gebombardeerd met al die negatieve informatie. Nou ek onthou toe ek jong was. Toe ek jong was, en min mense gaan wel, ek hoop meeste mense gaan hoor, maar min mense gaan eindelijk verstaan. Wie onthou die cassette-type? Die cassette-type. So ek het die nacht vir Karlin gewys en hy is 19, dus vraag my, wat op die aarde is dit? Toe kom ek achter, toe weet ek, okay, miskien leef ek in een ander generatie, maar hier sê, dan kom daar jy, jy het een potlood gevat, jy gerewind. Goeie tyd, ons, goeie tyd, vandag sê, waarom jy kinders hulle self bezig, ek weet waarom jy was ek bezig, Blues Bridges gerewind, Smokey gerewind, so jy het ons gerewind, dit is waarom jy bezig was, en hier sê, as die tyd gebreek het, dan moest jy hom recht gemaakt het, ek weet of iemand al ooit het gesien, dan moest jy hom, en het snij jy helft van een liedje uit, ok, maar toe bestaan het, toe sê hulle, jy kan nou begin record, en dan moet jy gewacht het, omdat jy dan die play, en die record met jy saam gedruk het, so jy het radio geluister die hele dag, ek dink dis waarom jy seer ingekom het met radio luister, so dan sê die
DJ. Dan sê hy, ouwens, hierdie liedjie gaan speel, en dis nou die liedjie van die jaar. Ja, dis die liedjie van die tyd. Dan wacht jy met jou, nie Walkman, dit was voor dit nog, met die recorder. En dan jy moes gewacht het vir die liedjie om te speel. En dan moes jy play en record saamgedruk het. Dan jy dit toe, okay, kom, play en record. Maar wat hierdie DJ gedoen het is, hy het al die liedjies gespeel, alles onder die son, en dan so die laatste 10 minuten van sy 4 ure sessie, dan speel hy daar liedjie, maar hier is die ding, jy wil so graag gehoor het, jy wil so graag daar recording gemaakt het, dat jy gewacht het, en gewacht het, en jy het al die liedjies geluister tussenin, al die liedjies geluister, gewacht vir al een liedjie. Nou vanoggend wil ek vir sê, baie van ons se dae word precies in selle gemeet, baie van ons, nie allemaal nie, baie van ons, kom op een plek en ons luister na al die negatieve informatie, alles wat jy nie wil hoor nie, om uit te vind oor die een goeie ding. Baie van ons leven word op bestaan om so gemeet, jy hoor al die negatief, miskien om die einde van die dag een positieve ding te hoor. So vir oggend wil ek weer sê, dis baie keer vir ons moeilik om alles te beheer wat ingaan nie. Dit is nie. Maar wat doen ek en jy met die informatie wat ingaan nie? Wat doen ek en jy met die gedagtes wat ingegaan het? En Paulus het vir ons antwoord. Wat door die gedagtes verteer word, beheer jou lewe. Ons gaan nou een bietjie uitpak. Wat door die gedagtes verteer word, beheer jou lewe. Die Bybel praat van die volgende. In Genesis 3. Die oomblik toe hulle die vrug gevat het en hulle eet het, dit was nie hapie gevat en ingeslik in dit nie. Die oomblik van hulle praat van verteer, praat hulle van die volgende. Iets wat jy inneem en dit word deel van jou lewe. So jy neem iets in en dit verteer, jou lichaam verteer dit, en dit word op die einde van die dag jou lewe. So as jy Adam en Eva se storie kan sien, gaan lees dit, when they consumed the fruit, hulle die vrugge verteer, hulle het om geëet. Eet beteken nie een happy vat, jy het gevat en dit het deel geword van hulle lewe. So vanoggend wil ek vir sê, miskien van julle, so vanoggend die sê, en jou story lyk die volgende, is dat jy het begin dinge eet, wat jy nie moes geëet het nie, en jy weet precies vanoggend, waarvan ek praat, jou lewe het op die einde van die dag so begin word. Waarvan praat jy, Andries? Daar onderwijs het eendag vir jou gesê, jy sal het nooit maak nie. En jy het begin eet, en eet, en eet, en raar was jy vandag, hier het nooit gemaakt nie. Daar persoon het vir jou gesê, jy sal het nooit uitmaak, miskien is jou pa, miskien is jou ma. En jy het iets gevat, jy begin eet, daar gedachte gevat, daar persoon het die gedachte gegooi, jy het begin eet, and that became part of your life. Vrugte en groente en koos wat ek en jy eet, geef ons die sterkte om aan te gaan. Elke liewe dag. Daai gedagtes geef jy die sterkte om aan te gaan, goed of sleg. Daai ding wat jy inneem, word deel van jou, goed of sleg. Jy hardloop of vol het in die verkeerde richting in. Volgende vraag. Wat verteer jy? Wat eet jy? Wat is die gedagtes wat elke liewe keer so vars by jou in aankom? Jy sal nooit trou nie. Jy sal nooit kinders hê nie. Jy is met die ongeluksvoel van hierdie gesin. Een keer een verslaafde, altijd te verslaafde. En daai gedagte het jy begin eet, begin verteer, en jy leef daaruit. Gelukkig getrouwd, ek, nooit ooit weer nie. Eet van dit. En dit begin deel te word van jy leven. Van die notas af, jy skets die wereld, waarin jy morgen wil leef, met jou woorde en jou gedagtes.
Jij skets die wereld waar je morgen gaan leef. Die die woorden in je gedachten. Ouders, jij skets die wereld voor je kinders om morgen te leef. Als ik die wereld van mijn kind skets en sê, hierdie land, je zal het nooit maken. Je is verkeerde velkleer, je is verkeerde geslacht, je is verkeerde alles. Moet dan niet verrast wees als je op die bank leen TV games speel nie. Moet dan niet verrast wees als je dit doen nie. Want het is die wereld wat ek en jy skets vir ons kinders. As niks ooit vir jou goed gaan nie, wat het jy geëet? Wat is die vrug? Wat zijn gedagtes wat jy jou eie gemaakt het? Wat is dit? Is alles wat ek nie probeer, alles wat ons probeer, het ons nodig om ons gedagtes gevangen te neem. Het ek nie nodig om ons gedagtes te vervang. So ek net te begin en sê, miskien het van ons nodig om ons breine te was. Ek vind 'n paar lelike woorde, vergewe my. Om ons gedagtes te vervang. Al die slechte dinge te vervang met dit wat God voor jou sê. Van ons het nodig om te hoor, wat sê God in die situasie? Wat sê God oor jou bankbalans? Wat sê God oor jou kinders? Wat sê God oor jou kinderloosheid? Wat sê God oor daarin? Alles my praat so baie makkelijk, of nou wie sê, ek praat so makkelijk, want ek was op die einde vandag, die ene en die ander kant. Mense by my gesin het my, ek gaan nie veel sê wat hulle my genoem het nie. Maar van nou wie sê, as jy begin God sy woord van sê, dis wat God sê, jou opinie broer, tel nie meer, en jy praat nie meer harder, as wat God sy opinie oor my is nie. Jy sê nou die oomlik as jy begin, ons sê net ek sê, ek dink is ons volgende ding. Jy sê, ek mag, ek is nie te vinnig aan nie. Alhoewel die skrywers van die Bybel nie die omstandighede van die lewe beheer het nie, elke liewe keer, wanneer ons die karakter van die Bybel is, van Adam en Eva, wel, haal hulle tweekies uit, koos wat al die ons wat na hulle gekom het, haal Kain en Abel ook uit, en ons los hulle maar binnenkant, ok, kom sê, van allemaal, van Kain en Abel, recht deur tot en met Johannes, waar hy afgesluit het in Openbaring, as jy elke liewe een van die karakters vat, dan kom iets achter, alhoewel hulle nie die omstandighede verander het nie, hulle het nie wereldsomstandighede verander nie. Hulle het nie met mooi vastmaak, want volgende week sê, dat seker dinge buitenkant jou beheer. Maar hulle het hulle gedagtes, hoe hulle die wereld sien, en hulle het, ek sê, hulle het die volume beheer, die volume, die, wie praat harder in jou leven, wie praat die hardste in jou leven, hulle het dit bepaal, hulle bepaal wie het die hoogste gesag, en wie skree die hardste in my leven. En volgende wil ek jy die vraag vraag, wie skree die hardste in jou leven? Wie praat die hardste? Omstandighede? Of Godse woord? Wie skree die hardste? Hierdie ouwens verander nie die wereld nie, maar hulle verander die wereld van hulle leef. Hulle verander nie omstandighede nie, hulle het nie van Nero uitgehaal nie, hulle het niemand van hulle uitgehaal nie. Maar hulle verander die wereld van hulle leef. Almal word om hulle sleg behandel, in tronke gegooi alles. Hulle kom op een plek en sê, I rejoice always. En dan sê Paulus die volgende sê, wees blij, en dan sê, ek herhaal, wees blij. Verander die wereld, en hulle verander die wereld waarin hulle leef. Is die mooie ding, volume, die decibels, die decibels in jou leven kan verander word. Die iemand die hardste praat kan verander word. Vanoggend is daar ook iemand iets wat sê, my verlede praat die hardste in my leven. My verlede praat harder as my toekomst. Maar vanoggend weer sê, jy die mag en jy die kracht, die genade van God, om die volume te beheer wat in jou leven aangaan. Jy het die kracht en jy die mag om die volume te beheer wat mense oor jou kom sê, jy die mag om het te beheer. Jy kan sê, harder of sachter, of af. Die volume is veranderbaar. Sê, een duidelijke sê, jy kan alles op die, jy kan alles op die recorderkie verander het.
Jy kon alles verander het. Jy kon die volume verander het, alles. Ek onthou dit. Jy kon alles verander het. Maar kon nie die radio se ou verander het nie. Maar ek kon bepaal waar gaan stop. Ek kon bepaal wat ek gaan luister of nie gaan luister nie. Hy sê so, die volume is beheerbaar. Wie skree die hardste in jou lewe? Wie skree die hardste? So, heel eerste punt, is 3 punte en dan gaan ons klomp wees. Heel eerste punt is, het gaan oor die volume. Hoe verander jy jou lewe? Hoe verander jy jou gedagtes? Het gaan oor die volume. Wie skree die hardste? Bepaal vandag, wie skree die hardste? Het is lekker wees as net een mute knopje kon gedruk en sê, stop nou eerst vir een oomblik en sê, maar ek wil vir hom weer sê, het is moontlik. Het is moontlik om een volume knopje af te sê, ek weerhou myself op die stadium van sekere negatieve kritiek. Ek stop vandag en sê, nie meer nie. Misschien die vriende, misschien die vriendinne, misschien die familielid, misschien het jy volgende nodig om te hoor. Ek wil jy met mooi vastgemaak. Party vriende, is nie goed vir jou in hierdie seisoen nie. Party mense se stemme praat harder as God se stem op die stadium in jou lewe. En hulle bepaal elke liewe naweek waar jy is en waar jy nie is nie. Pas op, jy praat die hardste in jou lewe. So, Paulus sê, moet nie gelijk vorm word nie, ek net ek sê, so die teenoorgestelde is ook waar. So die oomblik wat hulle sê, moet nie gelijk vorm word nie, beteken dat as iemand wat die hele tyd wil terugtrek na die wêreld toe, en sê, daar is 'n default knoppie in elk liewe een van ons lewe. 'N default knoppie praat van 'n plek waar jy vandaan kom. As allemaal in jou gesin, ongelukkig getrouwd was, as allemaal in jou gesin, raai wat praat die hardste in jou lewe op die stadium, allemaal in jou gesin is ongelukkig, as allemaal mekaar verneek het in die gesin, raai wie praat die hardste, as allemaal in jou gesin verslaafdes was, as allemaal in gesin ou brombeere was, jy ken ons al die knolle, die knolfamilie, oupa was 'n knol, pa was 'n knol, boetie is 'n knol, en nou maak jy klein knolletjies groot, ons allemaal ken ons die klomp, die knolfamilie, ons allemaal, en die rechtvaardig dit, want die sê ding, ons maak een grap, maar ons rechtvaardig het altyd, omdat dit my pa was so, hallo, omdat jy my opa was, jy moet nie waar nie, ach, opa Koos, opa kom nou, opa Koos was my altyd so, ja, ons laag volgende, maar vandag, wie praat die hardste, opa Koos, of wat sê God oor jou, praat jy verlede harder as jou hede vandag, het is makkelijk om te sê, ek blameer hulle, maar volgende vraag jy die vraag, om in hierdie plek uit te vind, in hierdie tyd uit te vind, wat, waarom is God besig? Wie praat die hardste? Nie ons gesin, jy weet maar ons gesin is maar net daar ouwens. Jou gesin moet getransformeer word door die image and the likeness of Christ. Jy ons allemaal lei maar in depressie, maar jy hoef nie. Ons allemaal het selfmoordgeneigings, maar jy hoef nie. Ons allemaal is maar die sikkelaars, maar jy hoef nie. Paulus sê, moet nie gelijkvormig word aan hierdie wereld nie. Want hoekom, die wereld kyk na jou gesin en sê, hulle sal het nooit maak nie. Ag, hulle is maar ons daai ouens, omdat jy hulle is maar daai ouens. Ek het sy pa geken, hy doen die selle. Paulus sê, moet nie gelijkvormig word aan hierdie wereld nie. Dit beteken die volgende, as iemand wat jy heel weet wil terugkry, dan waar wil jy vandaan kom. As allemaal van daar afkom. As allemaal van daar afkom, raai wat praat die hardste, iemand skree en sê, kom terug van waar jy vandaan kom. As iemand wat die hele tyd skree en sê, kom ons druk die default. Allemaal voor jy was ongelukkig, glo my vandag, jy gaan ook ongelukkig wees. Paulus sê, moet nie gelukvormig word in hierdie wereld nie. Maar word jy getrans, weet jy wat is die ding van gelijkvormig word? Gelijkvormig word, jy word soos dit wat van buiten faktore vorm, dit wat gelijkvormig is. Vat bykie klei, dan druk jy dit, is dit nie? Jy druk dit. Nie soos die vormpie wat jy graag wil hee. Gelijkvormig beteken, buiten faktore bepaal dit. Transformeer beteken iets wat van binnenkant af buitenkant toe kom. God sê, ek maak jou nieuwe skepsel van binnenkant af buitenkant toe. So God sê, moet nie gelijkvormig word, moet nie gedruk word en gemold word, soos die wereld jou wil heen nie.
Maar word jy getransformeerd van binnenkant af buitenkant toe. En jy sien, dit is wat is van jou meisje. Is mense wat vir sê, mag ek die Here dien as ek rook? My broer kom in met alles wat jy rook. Alles, bring hulle. En sê my nie groen nie, ek gaan julle vandag een groot getuie, daar sit eerlijks pleis vandag in die kerk. Ek wil vanaf jy sê, by die mannenkamp kom hulle in een rook, daar ga. Zole. Mag ons het rook, ek sê my broer kom in net soos jy wil. Kom in, ek is blij jy sê so. Mag ons selfs daar gaan rook, my broer rook wat jy wil. My mannen kan nie, denk, vrouwens, ons gaan nie let wel daar gaan rook, by die volgende mannen kan, sê, en die Facebook is die brief, ons snu dit uit, nee, ons gaan nie daar gaan rook nie. Hier is die ding, jy kan rook wat jy wil, but it will come a time, want God jou begin rook. Hoekom? Want God maak jy nie gelijkvormig aan die wereld nie, hy verander jy van binnenkant of buitenkant, dit op my punt nie sê, ek het nie ding gerook, maar jy weet jy wat, is wie veel lekker nie. Wat het gebeur? Binnenkant of buitenkant. Ons christene sê, kom soos jy is, maar jy los het daar buiten, soos jy is. Nee, nee, nee. In hierdie plek, my hart is volgend, kom soos jy is. As God het in my hart kan doen, o, ek weet vandag vir my heilige siel, God kan het vir jou doen. As God hierdie oukie, kan verander, kan God vandag jou verander. En vir vandag wil sê, as God het vir my kan doen, sal God het versekerlik ook vir jou doen. Maar ek het een ding van God gesien, hy is nie een wat jou gelijkvormig maak nie, hy is nie een wat jou transformeer. Amen. Kom eens hier, handen klap, man, is goed. Volgende, bepaal die veelheid. Bepaal die veelheid informatie, weet ek, bepaal dit. Het is belangrijk. Die volume praat nie net van die hart, en die praat ook van die hoeveelheid wat jy inneem. Die hoeveelheid van dit wat jy het. Selfs dit is goed, is goed. En ja, mag ek het sê? Kom, vat hier die volgende punt. Bepaal die gereeldheid. En hulle gaan my versigtig sê. Bepaal die gereeldheid, bepaal die volume, bepaal die hardheid, en bepaal ook die gereeldheid. Gereeld van wat? Bid jy nou meer of bid jy minder van het COVID begin het? Lees jy meer Bijbel of lees jy minder Bijbel? Kom jy meer of kom jy minder? Praat jy meer oor Jesus of praat jy minder oor Jesus? Is dit nie snaaks, hoe die hele wereld verander het om het vir jou gemakkeliker te maak, maar hulle doen ons minder nie? Is dit nie snaaks dat daar 'n Bible app is wat vir jou alles, hulle geef vir jou alles in die oggend? Jy kan letterlik jou oë oopmaak, 'n koppie koffie drink, en Bybel lees en 'n program lees, en dit is jou daaglikse stukkie. Is in die snaaks die wereld alles vir ons probeer makkeliker maak, maar hoe makkeliker het vir ons raak, hoe minder doen ons nie. Ek vraag net, vraag namens een vriend. Het is my nie kwaad dat ek van die vraag namens een vriend. Is reg? Ek vraag nie vir ons vir jou nie, ek vraag vir die persoon langs in jou. Ek wil nie jou haar toe vind nie, want ons mag jy dit mee in die kerk doen nie. Maar my vraag vandag is, doen jy minder of doen jy meer? Kom, stel hom so, die oomblik toe omstandighede verander het, hardloop jy vir God of hardloop jy weg? Om nie gelijkvormig te word in die wereld nie, want die wereld sê die volgende vir jou, as dit taai raak, vang 'n doppie. Vir beter of vir hoors, toe raak het hoors, toe is jy uit. Jy het gesê, die dik en din, toe raak sy dik, dus jy uit. Dus jy uit.
dit is wat die wereld van je sê. Maar God sê. Maar God sê. Maar God sê. Elke lieve keer wanneer jy dit dinge gaan, weet vandaag dat God wacht op je stoep en sê, my seun, ek wacht vir jou. My dochter, ek wacht vir jou. Hy sê Adam, in sy stand waar hy homself bevind. Hoe hy die woorde vanaf wat God sê? Hy sê, Adam, waar is jy? Jy lees hier wat Adam sê, God, waar is jy nie? God sê, die wereld sê, hardop, gaan probeer die saap bedek, al die seer, die pijn en alles wat hier is, alles wat hier gaan het, gaan cover het op met die klop nonsens. Gaan cover het op, maak die drankie extra sterk, maak het enkel, maak dit alles wat jy doen, maak dit bykie meer, as jy een pil vat, vat vier nou. Die wereld sê, gaan cover op, want dit is wat Adam en Eva doen, hulle probeer onsself te bedek, met blare, vyeblaar, cover up, en God sê, Adam, waar is jy? Hoor vanoggend, hoe jou vader jou nie wegstoot, nie, weet jy, mense kon een kampvuur gemaakt het, en dit met een baie sincere hart om een kampvuur vir jou gesê het. Adam en Eva, het weggehardloop, om te nie geweet het hoe God gaan reageer op sonde nie. Oor hulle verskille nie. Hulle nie geweet nie, daarom gaan steek hulle self weg. Hoor gou, baie van ons wat hier so sit, weet nie hoe reageer God op sonde nie. Daarom gaan probeer jy dit weg te steek. En hoor vanoggend hoe jou vader vanoggend weer sê, Adam, waar is jy? Hy gaan soek jou, tot hy jou kry. Moenie aan hierdie wereld gelykvormig raak nie, om dit wat fout is, te gaan probeer opcover nie. Adam, waar is jy? Die enigste manier, om enige patroon in jou leven te breek, is om het te vervang met iets anderster. As jy vir alles ja gesê het, as jy vir alles in jou leven ja gesê het, gaan ons die naweek keer? Ja. Gaan ons hier uit? Ja. Gaan ons dit? Ja. Gaan ons dit? Ja. Ek sin. As jou hele leven gedefinieer word door ja, gaan jy net nie skree en sê, ek gaan nie weer sien toe gaan nie, want dan gaan die oomblik kom wanneer weer gebeur. Jy breek nie die gewoonte van sonde deur ander dinge te doen nie. Jy vervang dit met die teenoorgestelde. As jy vir alles ja gesê het, vandag moet jy sê nee. Jy breek die siklus van sonde in jou lewe. Iets anders om te vervang met iets anders. Vertel. Dit is vinnig maar. Die derde een is, lei jou gedagtes, en moet dat jou gedagtes jou lei nie. Skryf een nieuwe story. Is so belangrik. As jy aantekening maak, skryf een nieuwe story. Dis jou geleentheid. Skryf een nieuwe story. As jy hele lewe gedefinieer word deur een of ander ding, miskien is dit depressie volgend. Skryf aan een story. Anders is makkeliker gesê, te begin by een daad. Te begin by een ding. Vrese wat geprojekteer word in jou toekoms en bou vir ons een sekere uitkomst. Die probleem met ons gedagtes is, alles wat jy gegaan het, alles wat jy gegaan het, jou gedagtes connect al die punte by mekaar. Waarvan praat jy, Andries? Okay. Kom eens veronderstel, ek as Andries was verlief op 'n girl. Lang terug, baie jaar lang terug, was ek verlief op 'n meisie.
En wat gebeur het? Ek het my alles gegee vir daai meisie. Alles. En sy het my soos 'n saak pataat gelos. Die dik en din. Die dik en din het sy gesê, ek's uit. En dit los my hart gebroken. Dit los my stikkende plekke. Jou gedagtes, en dis nie net my, dis jou gedagtes volgend. Die oomblik as iemand niet inkom, dan connect jou gedagtes al die punte. En het sê vandag vir die volgende, moet nie weer vertrou nie. Onthou jy wat het laatste keer gebeur. Onthou jy wat het sê laat voel. Onthou jy hoe jy gehuil soos 'n klein girl. Romeise eet, ek weet nie wat eet hulle vandag, Romeise eet. Onthou jy hoe lang het jy gevat om oor te kom. Moenie weer vertrou nie. Miskien sit jy lewe volgende die sin, sê Andre, dit is precies wat ek myself bevind. Skryf 'n nuwe story. Vertrou weer 'n keer. Maak jyself oop. Maak jyself vulnerable. En dan moet dit gaan af sy. Jy bou nie 'n story gebaseer op jou omstandighede nie. Oor die verlede nie. Maar op wat God van jou sê en wat hy oor jou omstandighede sê. Ons bou nie 'n story en skryf nie 'n story oor al die dinge waardeur ek gegaan het nie. Ek bou my story op wat sê God in hierdie omstandigheid. Wat sê God oor jou gesin? Wat sê God oor jou familie? Wat sê God oor jou kinders? Wat sê God oor jou siekte toestand? Wat sê God oor jou vrugteloosheid van 'n moeder skoot? Wat sê God? En daarom en op daardie noot bou ons ons stories. Vernuwe gedagtes, sê die volgende. Jy kan dalk nie alles beheer nie, maar jy kan beheer hoe jy reageer en wat jy kies. In elke omstandigheid. Ek gaan vra vir almal om te staan. Vanoggend het ons 'n paar dinge gepraat oor gedagtes, 'n paar dinge gepraat oor hoe om jou gedagtes te beheer. Van ons voel dit ver. Van ons voel dit, ek gaan nooit daarby uitkom nie. Maar ek gaan jy vandag uitdag op een plek. Wat van een gedagte wat jy vandag gaan gevang neem en vervang met Godse woord? Wat van as jy daar een ding vat wat sê, jy sal het nooit ooit maak nie? En jy vervang het vandag elke liewe keer as daarin skree in jou gedagte. Vervang jy nou gedagte gevang en sê, Here, dis nie wat jy sê nie. Die woord verklaar dit. Die woord sê dit. Wat van volgend? Wat van volgend? Is daar soveel dinge wat teen jou is? En jy kan nie dit alles, sê jy, Daniel, ek sê jy is hier so, groot boer. Hy kan nie die weer bepaal nie. Hy kan nie. Maar hy kan bepaal wat hy elke lewe dag verklaar oor sy oes. Hy kan verklaar oor wat sê God in daardie omstandigheid. Hy kan verklaar dit wat op die stadium sy lewe beheer. Wie praat die hardste? Wie praat die hardste volgende in jou lewe? Ek gaan vra vir elk liewe hoof om gebuig te wees, elk liewe oog om toe te wees. Volgend, terwijl ons praat,
Is er iets wat in je hart gebeurt? Misschien je volgens voel, sê Andries, ik voel ver van God af. Andries, het praat oor gedagtes, maar weet je wat mijn gedagtes is? Is so ver van God af. En vanoggend gaan ik je vraag om die vraag op jezelf te antwoorden. Vraag volgende voor God, is jij en hij, is jullie oké? Is jij en God in verhouding met elkaar? Is je nieuwe vraag, los je op een plek wat jij niemand anders te saam met je voelt, nie, niemand anders te nabij je voelt, maar is een saak tussen jou en God? Misschien voel je zo ver van God dan volgend. En dan gaan vrouw als jy vir oogend bij plek gekom en sê, Andries, ek het nodig om een stand te maak vir Christus. Ek het nodig vir een vars aanraking van God af. Ek het nou jare terug, was al oomlik gewees, maar ek weet nie of het wat die emosie het was nie, ek weet nie of het was omdat ek bang was om dood te gaan nie, ek weet nie of ek bang was vir hel nie, en anders ek staan vir ogen met die gedachte, word geconfronteerd met dit. Ek gaan vraag vir ogen, as jy by plek gekom sê, Andries, ek het nodig om Jesus te ontmoet, ek het nodig om my saak recht te maak met God, gaan ek je vraag om je hand in de lucht op te steek. Vir oomlik. Dit vir oomlik. Vader, baie dankie vir elk liewe een wat volgende so is, Here. Vader, elk liewe een wat u ontmoeting mee het. Een dag uitgesit het, een oomlikse serie. Vader, ons kom eer, ons verklaar hier dat die goed is. Here, ek bid dat u sal kom in elke liewe een, sy levens en elke liewe sy hart in. Vader, van hierdie moment af, van hierdie oomblik af, Vader, daar het draai gekom het in ons gedagtes, het draai gekom het in ons levens, en het gedraai gekom het in ons toekomst, Here. Vader, kom infiltreer mense se lewens en mense gesin en mense families. Dankie, Jesus. Dankie die ontmoeting het met elk liewe vanoggend, Here. En elke wat sy hand opgesteek het, elke wat sy hand nog wel opgesteek het, Here, het die volgend sê, Adam, ek het jou gesien. Eva, ek het jou gesien. Dankie, Here, dat die goed is. Amen, amen. Julle wees geseën, daar is koffie, daar is beskuit, daar is alles daar buitenkant. Geen is om, ons sien julle volgende week, selfe tyd, selfe plek. En lief julle, bye. Ons is ook hier so, as iemand gebed wil hê, ons gaan saam met julle bid.